Die beginsel van werk. 2 Tessalonisense 3 verse 10 en 11 sê: Toe ons nog by julle was, het ons vir julle uitdruklik gesê, as iemand nie wil werk nie, moet hy ook nie eet nie. Ons sê dit omdat ons verneem dat daar mense by julle is wat leeg lê, wat self nie werk nie en hulle met ander se sake bemoei. Die tweede beginsel wat bedelaars en boemelaars betref, is die van werk. Die skrif is duidelik dat ons deur werk ons geld moet verdien. Die skrif weet egter ook dat baie nie kan werk nie, weduwees, gestremdes, kinders, en maak ook voorsiening vir barmhartigheid. In ons dag is daar natuurlik ook die vele wat wil werk, maar as gevolg van hoë werkloosheid nie kan nie. Ons moet dus onderskei tussen die wat wil en nie wil werk nie, en diegene wat kan werk en nie kan nie. Om vir mense wat nie kan werk nie bloot te sê, gaan werk, is nutteloos en onsensitief. In die praktyk is die onderskeid moeilik, want daar is ook die leegleers en die lenaars wat voorgee dat hulle wil werk. Aan die ander kant is daar die parkeerwagte of ander wat klein werkies aanbied vir inkomste. Onderskei wie wil werk en gee dan wyslik. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek weet dat dit 'n bittere pil is om te wil werk, maar nie te kan werk nie. Gee my empatie vir sulke mense en 'n oop hand. Wat leegleers en leunaars betref, het ek geen verpligting nie, behalwe die respek en liefde wat ek aan alle mense bewys. Amen. Die Here seën jou.